Sien. Daar's hy. Alright, julle, so vandag het julle dan net, ons hardloop net gou deur die equipment. Julle dan vir my nodig net 'n dik resistance band en dan 'n klein enetjie, so een van hierdie mini bandjies en dan net twee gewiggies. Goed. So vandag se sessie is eintlik ons het bietjie arms en bietjie bene, so as jy twee verskillende gewiggies wil gebruik, dan is jy welkom om so te doen. Voordat ons begin, gaan ons net gou vinnig deur 'n warm-up hardloop, so net om so bietjie die lyf warm te kry en dan sal ek vir julle verduidelik hoe dit gaan werk vandag. Goed. So ons gaan sommer net begin. Julle kan vir my net bietjie hoë knie doen, sommer net op die plek. Ek wil net hier so my skerm. Daar's hy. So net lekker hoë knie. Goed, en dan kan ons oorgaan na die buitestop. Goed, en dan van hierso af kan julle vir my net so 'n bietjie die heupe uitroteer en weer terug en dan aan die ander kant uit en weer terug. Dan kan julle vir my lekker wydbeen staan met jou voete, tone wys vir my vorentoe en dan gaan ons sommer net so lekker van kant tot kant gaan. So ons sal lekker hier so in die binnebene volstrek. Goed. Dan gaan ons bly in daai posisie. Julle kan ook julle voete vir my net so effentjies inbring. Wat ons dan gaan doen, jy gaan vir my aan die grond raak, so voor, middel, agter en dan gaan ons op. En dan weer voor, middel, agter en op. Daar's hy. So jy sal voel wanneer jy afgaan, gaan hy lekker in die hamstring strek. Voor, middel, agter en op. As hy, julle kan nog maar so enetjie doen. Good. Goed, dan gaan ons sommer net lekker groot sirkels vorentoe maak. Met die arms. Sy, en dan vat ons hom terug. Sy, van hier so af kan jy vir my net lekker die skouers vorentoe rol. En ons vat hom terug. Sy. Goed, dan kan julle vir my julle hande reguit maak, duime wys vir my op na die dak toe en dan gaan ons sommer net so lekker roteer van kant tot kant. Sy, en dan van hier so af kan julle vir my sommer net so lekker oorstrek na die een kant toe en oorstrek na die ander kant toe. Ons doen ons so een aan elke kant. Sy. Goed, dan kan julle sommer net julle polse vir my so 'n bietjie rol. Terwyl jou polse rol, kan jy sommer net jou enkel ook so 'n bietjie rol. Goed, en dan kan ons rigting verander. Goed, en ander enkel, vat hom eers binne toe. En dan buitentoe. Sy, en dan kan ons sommer net so 'n bietjie die nek rol. Jy kan hom eers vir my vorentoe vat van kant tot kant. En dan vat ons hom agtertoe van kant tot kant. Dis hy. Goed, en ontspan. Alright julle, so Odette is net betyds, ons gaan nou begin. Okay, so ons het basies 3 circuits wat ons gaan doen vandag. Die eerste circuit gaan lekker arms wees, tweede circuit gaan bene wees en dan gaan ons afeindig met 'n lekker maag of 'n core circuit. Goed. So elke circuit het 5 oefeningetjies in. Ons gaan elke oefeningkie doen vir 45 sekondes, rus vir 15 en ons gaan dit 2 keer herhaal. Behalwe ons maagcircuit, hom gaan ons 3 keer herhaal. Goed. So die eerste enetjie gaan ons arms doen. So ons gaan af op ons maatjies gaan vir die armoefeningetjies. Daar is wel 3 oefeningetjies wat julle vir my op julle knie gaan doen. So as jy dalk ietsie net onder jou knie wil sit vir ekstra ondersteuning, is jy welkom. Partykeer vat ek sommer maar net my mat en dan rol jy hom net so bietjie meer op, dat daar net so bietjie meer padding onder die knie is. Goed. Ok, so oefeningkie nommer 1, julle gaan vir my julle 2 gewiggies vat. Jy gaan vir my hulle vashou, jy gaan vir my op jou knie gaan, vir my jou knie so bietjie meer terugskuif. Van hierso af gaan jy vir my roei en roei en dan 1 push-up. Goed. Nou met hierdie enetjie het jy die keuse om alles op jou knie te doen. Jy kan alles op jou tone doen. Jy kan byvoorbeeld die rou op jou tone doen, die push-up op jou knie doen of omgekeerd. Jy kan dit basies maak net soos hoe jy voel vandag. Goed. Ok, so ons gaan begin in 10 sekondes en dan verduidelik ek vir julle die oefeningetjies dan soos ons aangaan. 5, 4, 3, 2, 1. Goed, julle kan van my begin. Dis hy. So roei en dan 1 push-up. Dis hy. So alles op die knie, alles op die tone, 'n mengsel van knie en tone, hoe ook al jy dit wil doen. Baie mooi, ons is halfpad. Goed, ons gaan nog vir so 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Goed. Van daar af gaan julle vir my omdraai. Ons gaan in 'n glute bridge hold gaan en julle gaan dan vir my lekker net in 'n floor press ingaan. Ons gaan begin in 3, 2, 1. Goed, julle kan vir my begin. So jou heupe bly vir my in die lug, lekker in daai glute bridge posisie en dan gaan ons sommer net lekker in daai chest press in, so gewiggies af na die bors toe en dan weer op na die dak toe. Baie mooi. So ons is halfpad. Good, laaste 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Goed. Dan kan julle vir my op julle knie gaan. Wat ons nou gaan doen is jy gaan vir my met jou arms langs jou sye begin, palms wys vir my agtertoe. Jy gaan jou arms reguit hou, jy gaan dit vir my al die pad opbring. Jy gaan vir my 1 shoulder press gee en dan bring jy dit weer vir my al die pad terug af. Goed. Julle kan vir my begin. So reguit arms op, 1 shoulder press en reguit arms weer terug af. Goed, so van die kant af, reguit arms op, 1 shoulder press en reguit arms terug af. Dat is baie mooi. So, ons gaan nog vir so 10 sekondes. 3, 2, 1 En ontspan, baie mooi. Goed, volgende enetjie. Jy gaan vir my met een hand gaan jy vir my 'n bicep curl doen terwyl die ander hand vir my gewiggie net daarso hou. So dit gaan basies so lyk. Halfpad deur gaan ek vir julle sê en dan ruil julle net vir my en dan gaan ons net ruil. Goed. So julle kan so lank vir my begin. So een arm gaan vir my hou, die ander ene gaan vir my lekker bicep curl doen. Asai. There we go. Perfect. Goed, ons gaan ruil in 3, 2, 1. Goed, dan kan julle net vir my kante ruil. So andersom. Baie mooi. Nog 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Goed, dan kan julle vir my julle miniband vat. Jy gaan hom vir my so om jou gewrig te sit. Jy gaan hom vir my reguit bo jou kop hou, palms wys na mekaar toe. Jy gaan hom vir my uitmekaar uittrek en weer terugbring. Uitmekaar uittrek en weer terugbring. Julle kan vir my begin. So uitmekaar uittrek en terugbring. Palms wys na mekaar toe. Arms bly vir my lekker reguit. Baie mooi. En terug. Good. Sy. Good. Ons gaan nog vir so 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Alright, dan gaan ons vir ronde nommer 2. Julle kan weer vir my julle dumbbells vat. Ons gaan van hierso af, gaan jy vir my row en dan 1 push-up. Goed. 3, 2, 1. Julle kan vir my begin. Onthou, jy is welkom om op jou knieë te gaan of op jou tone of 'n lekker mengsel tussen die twee. Baie mooi. Sy, ons is halfpad. Sy, ons gaan nog vir so 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, julle kan vir my omdraai. Ons gaan weer van hier so af lekker in 'n glute bridge ingaan. Jy hou hom daar vir my en dan gaan ons lekker afsak in daai floor press en weer opstoot. 3, 2, 1. Julle kan vir my begin. So lekker afstoot en op. Goed. Baie mooi, ons is halfpad. So, ons gaan nog vir so 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi, goed. Volgende enetjie, julle gaan vir my weer met julle hande langs julle sy begin, palms wys my terug, arms gaan vir my reguit op, een shoulder press en dan bring julle weer reguit terug af. Goed, julle kan vir my begin, so arms reguit op tot bo, een shoulder press en dan reguit weer terug af. En af. Baie mooi. Sy, dit lyk baie goed. Sy, ons is halfpad. Ons gaan nog vir die laaste 10 sekondes. 3, Die volgende enetjie, gewiggie gaan jy vir my so in my laterale posisie hou, terwyl die ander enetjie 'n bicep curl doen en dan gaan ons hom net ruil. Ons gaan begin in 3, 2, 1. Goed, julle kan vir my gaan. Dis hy. So daai arm wat die gewiggie net daar langs die sy vashou, jy gaan vir my maak net seker die palm wys afwaarts na die grond toe. Baie mooi. Ons gaan ruil in 3, 2, 1. Goed, dan kan jy vir my kante ruil. Baie mooi. Laaste 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. En dan kan julle die miniband vir my vat, reguit oor die kop, palms wys na mekaar toe. Ons trek hom uit en weer terug in. Ons gaan begin in 3, 2, 1. Julle kan vir my begin, lekker uit mekaar uittrek en weer terug. Baie mooi. So, dit lyk goed. Ons is halfpad. Baie mooi. Laaste 10 sekondes. 5, 4, 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, dan gaan ons aanbeweeg na die bene toe, so julle kan dan vir my regop staan. Wat ons hier gaan nodig hê is julle dik resistance band, die miniband as ook 2 gewiggies. Goed, so julle kan vir my die band vat, jy gaan hom vir my bo die knie sit. Ons hou hom aan vir al 5 oefeningetjies wat ons gaan doen. Goed, so die eerste enetjie is lekker eenvoudig. Julle gaan vir my julle gewiggies vat. Ons gaan dit net op die skouers hou. Jy het die keuse om vorentoe of terug te gaan met die beweging. So ons gaan net gewone lunges doen. So jy gaan vir my terugtree en jy kan vir my alternate met jou bene, maar jy is welkom om ook vorentoe te tree met daai lunge. Goed, gewiggies bly vir my net op die skouers. Okay, ons gaan begin in 10 sekondes. 5, 4, 3, 2, 1. Goed, julle kan vir my begin. So, net gewone lunges. Dis hy, baie mooi. Vorentoe of terugtree. So, ons is halfpad. Laaste 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Good. Volgende enetjie, gewiggies bly vir my op die skouers. Jy kan vir my enige plek staan waar daar 'n bietjie spasie voor jou is. Jy kan vir my lekker in 'n squat posisie gaan. Jy gaan vir my 2 tot 3 lekker groot tree vorentoe gee en dan weer 2 tot 3 lekker groot tree terug. Goed, julle kan vir my begin. So jy bly lekker laag in daai squat, gee vir my lekker groot tree vorentoe. Jy kan ewen jou voete so lekker uit na die kant toe sit, terwyl jy daai loop doen, sodat daar lekker resistance op die band is. Baie mooi. En weer terug. Ons gaan maar vir so 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Volgende een, gewiggies bly steeds net op die skouers. Julle gaan vir my 'n curtsy lunge doen. Wanneer jy terugkom in die middel, gaan jy vir my 'n squat doen en dan gaan ons oor ander kant curtsy lunge en squat. Goed, julle kan vir my begin. So dit is eers curtsy lunge en dan squat en dan ander kant curtsy lunge en squat. Baie mooi. Daar sê dit lyk baie goed. Ons gaan nog vir so 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed. Volgende een, julle kan vir my julle miniband aansit om die gewrigte en dan ook weer jou gewiggies gryp. Van hierso aan gaan julle vir my afgaan, lekker in 'n deadlift in. Wanneer jy onderkom, gaan jy vir my een bent over row gee en dan staan ons weer terug op. Goed. Ons gaan begin in 5, 4, 3, 2, 1. Goed, julle kan begin. So lekker afgaan in daai deadlift, een bent over row en dan staan ons weer terug op. So maak vir my seker jy hou vir my die gewiggies so bietjie wyer uitmekaar uit, dat daar lekker resistance op daai miniband is. Baie mooi. Dit lyk goed. So, ons gaan vir die laaste 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Hou vir my jou miniband om, gewiggies gaan nou vir my na die skouers toe en dan gaan ons thrusters doen. So 'n lekker squat saam met 'n shoulder press. 3, 2, 1. Julle kan vir my begin. Lekker squat en shoulder press. Squat, shoulder press. So weer eens, gewiggies is vir my so bietjie wyer uitmekaar uit, wanneer jy afgaan en wanneer jy opgaan, hou daai resistance op daai miniband. Dat is hy baie mooi. So, ons is oor halfpad. Laaste 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, ons gaan vir ronde nommer 2. Julle kan eers die miniband vir my afhaal. Gewiggies gaan op die skouers en dan gaan ons oorgaan in ons lunges. So net lekker alternate. Ons gaan begin in 3, 2, 1. Julle kan vir my begin. So onthou, jy kan vorentoe tree of agtertoe tree met daai lunges. Gewiggies bly net op die skouers. Baie mooi. So, ons is halfpad. Laaste 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, dan die volgende een, gewiggies bly op die skouers. Ons gaan in daai monster walk ingaan, so lekker in 'n squat posisie. 2 tot 3 lekker groot tree vorentoe en dan gee julle weer vir my terug. Julle kan vir my begin. So lekker af in my squat, bly lekker laag. Voete kan vir my lekker wyd uitmekaar uitgaan. En weer terug. Baie mooi. So, ons is halfpad. Baie mooi, laaste 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, volgende ene, gewiggies bly nog steeds op die skouers. Ons gaan skuins terug in daai curtsy lunge en dan 'n squat en dan curtsy lunge en squat. 3, 2, 1. Julle kan vir my begin. So lekker curtsy lunge, squat en dan curtsy lunge en squat. Baie mooi. Sy, ons is halfpad. Sy, dit lyk goed. Laaste 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Dan kan julle vir my julle minibande vat. Ons gaan dit om ons gewrigte sit. Van hier so af, gryp vir my nog steeds jou twee gewiggies. Ons gaan lekker afgaan in 'n deadlift, een bent over row en dan kom ons weer terug op. Julle kan vir my begin. So lekker afgaan in daai deadlift, lekker laag af, een bent over row en dan kom ons weer terug op. Baie mooi, dit lyk goed. Ons is halfpad. Baie mooi, laaste 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. En dan die laaste enetjie, bly vir my met jou miniband om die gewrigte. Ons gaan af en dan gaan ons af in 'n squat en 'n shoulder press, so in ons tasters. 3, 2, 1. Goed, kom ons begin. Lekker af in 'n squat en op met 'n shoulder press. Baie mooi. Sy, ons is halfpad, baie mooi. Goed, laaste 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, julle kan gou vir my net 'n vinnige breekie vat, bietjie water drink, dan gaan ons net afeindig met 'n lekker core sessie. So in die core sessie is daar 4 oefeningetjies wat ons gaan doen. Die tyd gaan so bietjie minder wees, ons gaan 30 sekondes werk, 15 sekondes rus, maar ons gaan 3 rondes doen van hom, so hy gaan lekker brand in die maag. Goed, ek gaan net gou vinnig ons timertjie vir ons stel, en dan kan ons begin. Okay. Goed, so julle gaan dan vir my ook nodig hê 2 gewiggies vir die maagoefeningetjies. So ek gaan gou-gou so lank vir julle die eerste enetjie wys. So jy gaan vir my jou gewiggies vat. Jy gaan hulle vir my voor jou bors hou. Voete is op die grond, bene is vir my gebuig. Wanneer jy onderkom, lekker diep inasem in. Soos wat jy uitasem, gaan jy vir my opkom in 'n sit-up, een shoulder press en dan weer terug af. Kom ons weer lekker inasem, uitasem, op in 'n sit-up, een shoulder press en dan weer terug af. Goed, so dit is die eerste enetjie en dan sal ek vir julle verduidelik weer soos wat ons aangaan. Goed, ons gaan begin in 10 sekondes, want dit is net 30 sekondes werk met 'n 15 sekonde breek. Ons gaan begin in 3, 2, 1. Goed, julle kan vir my begin. So lekker in 'n sit-up, een shoulder press en dan weer terug af. Sy, baie mooi. So onthou, baie belangrik met jou asemhaling, soos wat jy uitasem, kom jy op en soos wat jy afgaan, inasem jy weer vir my in. Baie mooi. Laaste 3, 2, 1 en ontspan. Goed. Volgende een kan jy 1 of 2 gewiggies vat. Voete op die grond of 90 grade en dan gaan ons net lekker oor in 'n Russian twist. 3, 2, 1, julle kan vir my begin. So net lekker in daai rotasie beweging. Sy voete op die grond of 90 grade. 3, 2, 1 en ontspan, baie mooi. Goed, julle kan die gewiggies vir my neersit. Die volgende enetjie net lekker eenvoudig. Ons gaan dead bugs doen. So arms op, bene 90 grade, teenoorgestelde arm, teenoorgestelde been gaan vir my afsak. Julle kan vir my begin. So dis net 'n gewone dead bug wat ons gaan doen. En ontspan. Goed. En dan die laaste enetjie gaan ons afeindig met lekker bicycle crunches, so teenoorgestelde elmboog met teenoorgestelde knie en ons alternate. 3, 2, 1, julle kan vir my begin. So net gewone bicycle crunches. Steeds lekker asemhaal. Baie mooi. Nog 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, rondje nommer 2. Julle kan weer vir my julle dumbbells vat. Ons gaan lekker in ons sit-up inkom, saam met ons shoulder press en weer terug af. 3, 2, 1. Goed, julle kan vir my begin. So lekker in my sit-up, shoulder press en weer terug af. So onthou lekker uitasem, soos wat jy opkom, en inasem, soos wat jy afgaan. Baie mooi, ons is halfpad. Laaste 5, 4, 3, 2, 1 en ontspan. Good. Volgende enetjie gaan julle vir my oorgaan in jou Russian twist, so 1 of 2 gewiggies, voete op die grond of 90 grade. Ons gaan begin in 3, 2, 1, julle kan vir my begin. So net lekker in my rotasie beweging. Baie mooi. En dan natuurlik as jy hom nog moeiliker wil maak, in plaas van jou bene 90 grade, kan jy jou bene vir my reguit maak en dan vir my roteer. Goed. So enige van daai 3 opsies, is welkom om myself so 'n bietjie te challenge ook. 5, 4, 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, dan gaan ons oorgaan na ons dead bugs toe. Natuurlik met hierdie enetjie, as jy ons 'n bietjie moeiliker wil maak, is jy welkom om jou gewiggies te vat en dan in jou dead bug in te gaan. Die gewiggies is opsioneel, dit is maar net as jy so 'n bietjie moeiliker vir jouself wil maak. Ons gaan begin in 5, 4, 3, 2, 1. Goed, ons kan begin. Net 'n gewone dead bug met of sonder jou gewiggies. Baie mooi. Ons gaan vir die laaste 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Dan gaan ons weer oorgaan na ons bicycle crunches toe. Ek gaan ook vir julle 'n manier wys om hom moeiliker te maak. Weereens, dit is opsioneel. Jy kan vir my jou mini band vat. Ek gaan hom vir my net so onder jou tone sit. So, gaan nou weer kyk, maar hierso, ek maak as jy aan die kussentjies van jou voete. So jy gaan hom vir my daarso sit en dan gaan jy vir my oorgaan in jou bicycle crunches. Dis weer eens net om dit so bietjie moeiliker vir jouself te maak. Jy hoef dit nie te doen nie. Dis opsioneel. 3, 2, 1. Goed, julle kan vir my begin. So lekker in my bicycle crunches. As jy daai rek om het, gaan jy voel hy gaan lekker brand, veral in die heupflexors. Baie mooi. 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi julle. Goed, ons gaan vir ons laaste ronde. Gewiggies gaan weer vir my voor die bors wees. Ons gaan lekker in ons sit-up inkom. Een shoulder press en weer terug af. 3, 2, 1. Goed, julle kan vir my begin. So lekker uitasem soos jy opkom, inasem soos jy afgaan. Baie mooi. So, ons is oor halfpad. Laaste 5, 4, 3, 2, 1 en ontspan. Beautiful, goed. Volgende enetjie is jou Russian twist, 1 of 2 gewiggies, voete op die grond, 90 grade of reguit op. Goed. 3, 2, 1. Julle kan vir my begin. So enige van daai 3 opsies. Van daai gewiggie roteer net lekker van kant tot kant. Baie mooi. Laaste 5, 4, 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. Goed, dan gaan ons oorgaan na die dead bugs toe. Onthou, dit is opsioneel om die gewiggies in jou hande te hou met hierdie enetjie. En dan gaan ons net gewone dead bugs doen. 3, 2, 1. Goed, julle kan vir my begin. Met of sonder gewiggies. Steeds lekker diep asemhaal. Baie mooi. Laaste 10 sekondes. 3, 2, 1 en ontspan. Baie mooi. En dan eindig ons af met ons bicycle crunches. Onthou jou resistance band om die voete is ook opsioneel. So as jy dit bietjie moeiliker wil maak. Ons gaan begin in 3, 2, 1. Goed, julle kan vir my begin. Laaste enetjie. Lekker asemhaal. Baie mooi. As hy gaan lekker voel in daai heup flexors, veral as jy die band om het. Amper klaar. Laaste 5, 4, 3, 2, 1 en ontspan. As hy baie mooi julle en ons is klaar vir vandag.